Goeiemorgen mannen van God en welkom bij een man naar Godse hart. Ek hoop jy het al jou eerste koffie gehad of misschien is jy op pad om te rij werk toe, maar ek glo ons gaan een lekker tijd vanochtend saam hee. Volgend wil ek met julle een bykie praat oor om tijd met die Vader te spandeer. Dit is so belangrijk dat ons intiem tijd met die Vader sal spandeer as ons wil hee dat ons geestelike verhouding met hom moet werk. Soos dit in enige verhouding nodig is om tijd te spandeer met die een met wie jy verhouding het, is het ook nodig dat ons intiem tijd met die Vader sal spandeer. Nou ek het so ruk terug een boodskap gebring waarin ek juist oor hierdie onderwerp gepraat het en ek wil dit volgend met jou deel. Volgend wil ek met jou praat oor tijd met die Vader om een stilte tijd te hê. Nou ek weet hier is baie mense wat baie meer kan sê oor ek as stilte tijd, maar toch is die mense wat baie keer ontgaan om hulle stilte tyd te hou. Nou Lukas 5 vers 16 praat oor Jesus en dan sê hy, maar hy, dis nou Jesus, het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. Ons moet ons tyd met God vermeerder. Dis interessant dat toe hulle vir Billy Graham vra, wat is sy biggest regret wat hy in sy lewe het? Jesus, ek sou dink is om meer mense na die Here toe te lei en meer groter dinge te doen, meer plekke te bereik. Toe sê hy sy grootste regret is dat hy sou baie meer tyd met die Vader sou spandeer het. En hy sou baie meer tyd sy Bybel gelees het en gebid het. Hierdie vers van Lukas 5 vers 16 sê, maar hy het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. So hoe meer Jesus bekend geraak het, hoe meer het hy gebid. Nou baie mense gebruik die verskoning, ek het nie baie tyd nie, ek het nie tyd in die oggende nie, of ek het nie tyd in die aande nie, of ek maak eers dit, of ek maak eers dat. Maar kom ek sê vir die, Martin Luther het op een stadium, en Abraham Lincoln het ook gesê, dat hulle het so baie goeders om te doen in die dag, dat hulle dit nie kan bekostig om nie te bid nie. En om nie tyd met die Here te spandeer nie. Ek het geleer, as jy tyd saai, sal jy tyd maai. Al is het 'n half uur, al is het 15 minute. Ek sê 'n half uur is 'n goeie tyd om mee te begin. Maar ek het al ervaar, dat as ek tyd saai, dan maai ek tyd. Hoe gebeur dit? Ek onthou dat my swaar, Michelle se broer, het een dag, het hy met my gepraat, en toe sê hy, weet jy, ek en my vrou nie, ons is so besig, ons kry nie eers tyd vir mekaar nie. En ek gee hom toe hierdie raad, ek sê, weet jy wat, doen my eengins, ek sê, en as dit nie werk hier, dan los jy dit. Ek sê, maar hoekom hou julle nie stilte tyd nie, in die oggend? Ek sê, weet jy wat, moet dit nie eers saam doen nie. Ek sê, doen dit apart, maar julle al twee doen dit. Ek sê, en kyk hoe gaan dit vir week, of julle tyd kry vir mekaar. Hulle het dit vir 'n week gedoen, en hy sê, ons het so baie tyd vir mekaar. Kom, ek gee jy 'n ander voorbeeld, dan sal jy verstaan wat ek bedoel. Pastoor Pieter vra my een dag, dat ek moet 'n bietjie research doen, navorsing doen, en hoor by verskillende praise and worship leaders, wat die liedjies hulle sing in die kerk, en of hulle vir my voorbeelde kan gee, sing hulle eie liedjies, wat type goeders, net so bykie laat ons daarom op hoogte bly met die goeders wat gesing word. Maar nou gee hy my die name van 'n paar leiers, en hy sê, kom by hierdie ouwens uit, gesels met hulle, en stiek hulle sommer vir die ete, en nou vertel hy my alles wat hy nodig het, maar nou gee hy my die ouwens name. En ek het reeds toe op daai stadium baie goeders wat ek moet doen in daai week en in daai tyd. En hy sê ek moet vir Marius Smit by Brakpan sien, by Brakpan Wes. Ek moet vir Michael Broos sien by Boksburg, Brandpunt gemeente. Ek moet vir Werner Lombard van Heidelberg sien. En ek moet vir Claude Swanepoel sien wat daai tyd op Babsfontein was. Nou die plek is ver uit mekaar uit.
En dit gaan my, nou moet ek elkeen van hierdie ouens gaan sien en ek moet die tyd uitkoop om by elkeen te wees en hulle kan my dalk net op sekere tye sien en yes, ek struggle met die ding want dit is nou baie mense wat ek moet sien en ek is, my program is nogal druk en ek gaan en ek gaan bid die oggend en ek sonder net af en ek bid en ek praat met die Here en ek hou my stilte tyd want ek het agtergekom, wanneer ek stilte tyd hou, dan word telefoonoproepe skielik geantwoord. Dan sukkel jy nie om 'n ou in die hande te kry nie. Afsprake word vinniger gereël. Dinge word vinniger gedoen. Dis half asof almal net in tune is. Nou dog ek, ai Jesus, waar gaan ek nou begin? By wie gaan ek nou begin? En ek dog, wag, laat ek maar net vir Claude bel. Miskien moet ek hom net bel en vra wat sing hulle. Nou bel ek hom. En hy antwoord en ek gesels so 'n bietjie met hom en ek sê vir hom, weet jy wat, dis wat ek graag wil uitvind by julle en so aan. En hoe gebruik julle, watse program gebruik julle vir dit? En hy sê, weet jy wat, die ou wat nogal skerp is, daarmee is Michael Broos. Ek sê, ja, ek wil hom ook nog sien. Hy sê, nee, hy is hier by my. Hy sê, ek en Marius Smit gaan, en Werner Broos kom by mekaar, nou daar by die plaas kom bys. Dan gaan ons 'n bietjie gesels, en dan gaan ons 'n bietjie gesels, oor worship en oor goeders. Ek sê, hoorie, kan ek julle join? Hy sê, ja. Nou kom ek in my kar, nou ry ek. Nou kom ek daar, hulle is daar. Nou hoef ek hulle net vir een ete te stiek. en ek begin met hulle gesels, en hier kom Werner Lombard in, toe het hulle hom ook genooi. Al vier ouens, wat ek op vier verskillende plekke moet sien. Op een plek by mekaar. Dink julle nie, dis die Here wat dit veroorsaak nie. Vier ouens, vier worship leaders, by mekaar. Stilte tyd, vermeerder jou tyd. As jy tyd saai, sal jy tyd maai. Johannes 5 vers 19 sê, Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, die seun kan niks uit homself doen, tensy die vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die seun ook net so. Ons kan niks doen sonder Jesus nie. En daarom is het nodig dat ons by die Vader sal hoor, dat ons die regte goed sal doen. Ek het al baie keer vir mense sê vir my, hoorie, ek het 'n krisis, ek het dit en ek het dat, kan jy nie asseblief vir my kom bid? Dan sê ek, weet jy wat, gee my net 'n oomblik. En dan dink hulle nie, hulle goeders is nie belangrik vir my nie. Dit is belangrik vir my, maar dit is so belangrik, dat ek by die Vader moet hoor wat om vir hulle te sê. Ek moes al vir baie mense gesê, weet jy wat, ek het niks om vir jou te sê nie, maar dan die volgende dag, dan het die Here vir my in my stilte tyd vir hulle die woord gegee. Hoekom? Want God stel belang in mense, maar ek moet by hom luister, ek moet by hom hoor. En net so, daar is mense wat afhanklik is van u, daar is mense wat staat maak op u verhouding met die Here. Ja, ek weet, dis ons elkeen se verantwoordelikheid, maar daar is mense wat nog nie by die Here kan hoor nie, terwyl ons wat op die pad is veronderstel om al te kan hoor by die Vader. En ons moet hoor by hom, en dis nodig. Om te hoor by die Vader sal soveel besigheidsprobleme oplos. Om te hoor by die Vader sal soveel finansiële krisisse oplos. Om te hoor by die Vader sal soveel verhoudingsprobleme oplos. Want die Vader dra ons belange op die hart. Johannes 5 vers 30 sê, ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek, en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. So tensy ons nie van God gehoor het nie, kan ons niks sê nie. So stilte tyd, wat is stilte tyd? Dis om te hoor, of te sien, en te gehoorsaam. Stilte tyd is om te reageer op God. Dis om te reageer op God se liefde. Nou, daar is 'n paar wanopvattings wat ons het, wat mense het oor om tyd met God te spandeer. Nou, daar is vryheid daarin om tyd met God te spandeer, maar ons moet vir hom vra wat hy wil hê. Nommer 1, die eerste wanopvatting is, ons dink baie keer stilte tyd is om te bid en te vra vir dinge. Gebed is soveel meer as om te vra. Gebed is 'n verhouding. Dis liefde. Dis fellowship. Ons sien dit altyd as 'n gesukkel, want ons dink ons moet perform. Aan die begin toe ek stilte tyd gehou het, het ek altyd gedink, dis iets wat ek moet
perform, dit is goed wat ik moet doen. Wanneer is een verhouding? Het is tijd wat je met God spandeert. Dan, ander ding wat mensen denken is, als niks gebeurt, nie, het niks gebeurt. Nee, dit is niet waar nie. Want het ou, ons spandeer dalk nou tijd met God, maar ons ervaar misschien nie nou sy teenwoordigheid nie. Maar, goeders het in die geestelike realm gebeur. En die discipline, elke keer als ik met mijn vrouw gesels, is daar nie hierdie awesome gevoel van, daar hoor ek nie Celine Dion sy muziek in my ore, for all those times she stood by me, da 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 da, en hierdie romantische gevoel nie. Maar, tijd wat ik met haar spandeer is voor mij belangrijk. Al het al niks gebeur nie, al het jy maar net gehoor, hoe was jou dag? Daar sonder sal ek nie kan klaarkom nie. Daar sonder sal die verhouding nie werk nie. As ek in moeilik, nog een wanopvatting, as ek in moeilik vind om te doen, doen ek iets verkeerd. Nee, dit beteken meestal dat ek iets recht doen, want onthou die duivel wil nie, jy moet stilte tyd hou nie. Hy is ons grootste, hy is stilte tyd, sy grootste vijand. En hy sal belangrike goed kies om ons mee bezig te hou. En dan sê mense, as ek my half uur of uur met God spandeer het, is ek reg? Nee, God is een jaloerse God. Hy wil ons hele lewe hê. Nou kom ons kyk 'n bietjie na die funksie, of die doel van stilte tyd. Nommer 1, hoekom doen ons stilte tyd? Wat is die funksie van stilte tyd? Ons vier die teenwoordigheid van God in ons harte. Ek hou van hierdie ene. Nou wanneer mense Jesus gesien het, of in sy teenwoordigheid was, het hulle neergeval. Julle het verlede week gesien wat hier gebeur het in hierdie gemeente. Die atmosfeer van God was in hierdie kerk. Die teenwoordigheid van God was in hierdie kerk. Daar was een soete teenwoordigheid van die Heilige Gees. Die van die wat hier was. Was hier mense verlede week hier? Ek wil net seker maak, hier was een paar. En dit was lekker, nee, dit was heerlik. Iemand sê volgend vir my, ja, dit was een goeie dienst, die beste wat jy nog genoem het. Met ander woorde, hoe minder ek preek, hoe beter is dit. Nee, ek speel net. Maar dit was so awesome atmosfeer. Maar het jy geweet dat jy kan daar die atmosfeer in jou leven elke dag beleef? Of jy kan dit op een gereelde basis, jy kan dit alleen ook beleef? Want daar is selfde teenwoordigheid, wat in hierdie kerk was, is die teenwoordigheid wat in ons harte ook is, wanneer God beweeg. Dit is die Heilige Gees. Die heelal is te klein vir God om in te woon. Toch kies hy om in ons te bly. En daarom vier ek sy teenwoordigheid in my hart. Die tweede ding is om getransformeer of verander te word. Net as ons die woord van God tot aksie bring, sal ons verandering kry. Wat ook al ons fokus is, dit sal ons word. 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, en terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, soos in een spieël die heerlijkheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid as deur die Here wat die Gees is. So, hoe meer jy fokus op Jesus en hoe meer jy tyd met hom spandeer, ek weet nie van u nie, maar ek het al getroude paartjies gesien, wat al so lang getroud was, hulle is getrouwd toe die dooie see nog net die siek see was. En op een stadium begin hulle amper soos mekaar te lyk al. Ek kyk na my ma en pa, en baie keer kan jy my pa hoor praat deur my ma. En baie keer kan jy my ma hoor praat deur my pa. Ek onthou, ek het een vriend gehad, met wie ek baie tyd spandeer het op een stadium, en hy het altyd so met sy mond so skeef gepraat. So... En ek het dit later aangeleer. En dan kom ek by die huis en dan praat ek so, dan sê my pa, was jy alweer by die ou gewees? Hoekom? Want hoe meer jy fokus op iemand, en hoe meer die tyd jy met iemand spandeer, begin jy die karakter aan te neem. En as ons fokus op God, as ons tyd spandeer met die Here, gaan ons later begin praat soos hy praat. Ons gaan later begin lyk soos hy lyk. Hoekom hou ons nog stilte tyd? Om standvastig te bly in God. Dit is net God wat vir mense die Heilige Gees, profesie ensovoorts kan gee. As ons tyd met God spandeer, sal ons nie sommer terugval nie. Dit is moeilik vir my om terug te val as ek tyd met God spandeer. Dit word makliker as jy minder tyd met God spandeer. Om God se woord elke dag te ontvang, is nodig dat ek God se woord elke dag ontvang. Hoekom?
want ek kan niks deel as ek het nie ontvang het nie. Ons spandeer tyd met God om die waarheid te leer ken. Jesus het gesê, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Hoekom spandeer ons nog tyd met God om waarlik intiem met God te wees? Psalm 63 het ek laasweek vir u ook gelees, maar hy sê, o God, u is my God, u soek ek, my siel dors na u, my vlees smag na u, in 'n dor en uitgedroogde land sonder water. So het ek u in die heiligdom aanskou, om u sterkte en die heerlikheid te sien. Want u goeie tierenheid is beter as die lewe, my lippe moet u prys, so sal ek u prys, my lewe lank, in die naam my hande ophef, soos met vet en vettigheid sal my siel versadig word, en my mond sal roem met jubelende lippe, as ek aan u dink op my bed, in die nag wake oor die pyns, want u was 'n hulp vir my, en in die skaduwee van die vleuels sal ek jubel, my siel is aan u verkleef, u regterhand ondersteun my. As jy hierdie woorde van Dawid hoor, dan kom jy agter hy het 'n intieme verhouding met God gehad. Dis hoekom die Bybel, ten spyte van sy sondes, ten spyte van die goed wat hy verkeerd gedoen het, hy het op 'n stadium regtig droog gemaak, mense. Maar nog steeds kom die Bybel en hy sê hy was 'n man na God se hart. Hoekom? Want hy het God geleer ken. Hy het tyd spandeer met hom. Hy is omvou met God se liefde. En dan stilte tyd is om te sien en te hoor en dan te gehoorsaam. 'N Paar praktiese aspekte as jy stilte tyd hou. Die van u wat nie stilte tyd hou nie. Wees spontaan. Wees kinderlik by God. Dit hoef nie 'n ritueel te wees waar jy gaan en net jou Bybel te lees en te bid en so. Wees spontaan. Daar's baie keer ek het agtergekom dat God praat met my op verskillende maniere. En wat ek sal doen is ek sal baie keer die Bybel praat van die skuilplek van die Allerhoogste. The secret place. Nou baie keer moet ek kom 'n bietjie soek, maar God kruip nie weg of God versteek hom nie self om nie gevind te word nie. Dis amper soos my kinders as ons wegkruipertjie speel. Dan kruip ek weg. Sê nou maar ek staan agter 'n gordyn of ek staan iewers. As ek agterkom my kind hy soek nou en hy soek en hy soek, dan dink ek, okay, nou gaan ek myself bietjie openbaar, dan roep ek, Steven, en dan hoor ek, hier kom die voetstappe, en dan soek hy op die regte plek, en dan kyk hy, en dan kry hy my. Nou, ek dink, hy dink, ek is die swakste wegkruiper wat daar kan wees. Maar, die ding is, ek wil hê hy moet my kry, want in die eerste plek, ek wil nie die heel dag agter daai gordyn staan nie. In die tweede plek wil ek hê hy moet my kry. Ek wil hom sien, ek wil hê hy moet my sien. Ek wil tyd met hom spandeer. In die tyd wat ek wegkruip is ek alleen. En God wil hê ons moet hom vind. God wil hê ons moet tyd met hom spandeer. So wees kinderlik. Wanneer jy met die Here toe ek net tot bekering gekom het, toe vertel ouens my van stilte tyd. Maar ek het altyd gesê stilte tyd. Want ek het 'n bietjie rowwe tiener Christelike musiek gespeel. En dan gaan ek, en dan sit ek daar in my kamer in, en alles wat skeiding maak tussen my en die Here, en daar was baie goed van dit, het ek sommer so uitgegooi, terwyl ek die Here se naam groot maak. Ander kere, wat ek doen is, ek sal baie keer sit, en ek sal 'n CD luister, en dan sal 'n lied kom, ek sal my Bybel lees, en dan hoor ek daar 'n liedjie op die CD, wat met my begin praat, en dan weet ek, ek moet hierop fokus. Ander kere speel die CD, ek lees in die Bybel, niks gebeur nie, en dan skielik dan, terwyl ek besig is om te bid, lê die Here iemand op my hart, en dan weet ek, ek moet daarop fokus. Ander kere bid ek, ek gaan deur my gebedslys, ek ervaar niks regtig nie, en dan lees ek maar die stuk wat ek vandag moet lees, en dan skielik, dan praat die Here met my deur die woord. En so is daar verskillende maniere hoe die Here elke dag homself openbaar aan my, en waarop hy wil hê ek moet fokus. So wees spontaan. Vertrou die Here. Nommer 2, wees sensitief vir die Heilige Gees. Luister na sy stem. Het jy geweet dat God wil met ons praat? Ons moet net luister. Nou, aan die begin is dit nie altyd maklik nie. Nou, toe ek jonger was, ek is nog jong, maar
toe ek jonger was, nou ek weet nie of, hier sit nou een paar tieners vandag hier, ek weet nie of julle my gaan glo nie, maar daar was goeders, soos telefoonhokkies, of telefone in die huis, wat nie drade gehad het nie, so jy kon nie in die huis met dit rondloop nie, jy kon ook nie sien wie jou bel nie, nou op daai tyd, as jy een girlfriend gehad het, dan het jy nou maar op die huistelefoon gepraat, allemaal het nie persoonlijke fone gehad nie, wie van julle het ken daai tyd? Nou, ek en Michelle het actually in daai tyd begin date. En, nou sy en haar ma en haar oma bly in die selfde huis, en nog haar tannie ook. So die eerste keer toe ek haar bel, toe kan sy obviously nou nie sien, dis ek nie. Want jy sien het nie sommer net op een gewone fone nie, op daai fone nie. So die eerste keer toe sy met my praat, toe weet ek nie, is dit nou haar ma? Of is dit nou haar tannie? Of is dit nou haar oma? Of is dit nou... Is het nou sy nie? Want dat stem klink anders oor die foon. Maar hoe meer ek met haar gepraat het oor die foon, as sy geantwoord het, het ek dadelijk geweer as sy. As iemand anders geantwoord het, het ek achtergekom, iets is nie lekker nie. Dis nie sy nie. En net so, baie keer wonder ons, is het nou ek self wat met my praat, is het die duivel wat met my praat, of is het die Here wat met my praat? Maar hoe meer jy met die Here praat en hoe meer jy sy stem hoor, hoe meer raak jy gewoon daar. Hoe meer kom jy achter, okay, dis nou die Here wat met my praat. Hoe duideliker herken jy sy stem. Wees prakties. Doen wat vir jou werk. Bid soos jy kan. Ek onthou, nou hy gee nie om as ek die voorbeeld gebruik nie, want ek het dit al baie gebruik en ek onthou een van my geestelike seuns, hy het altyd gebid. Dan hoor ek hy bid en dan sê hy, Here, ons vra dit nie uit besoeking nie, maar alleen in die naam. Jesus, en elke keer dan bid hy vir mense, en dan sê hy, ons vra dit nie uit besoeking nie, maar alleen uit die naam. Ek toch later, ek sê, hoorie, wat bid jy? Elke keer as hy het al gebid het, hy sê, besoeking. Ek sê, nee, maar dit maak sin nie. Hy sê, oor, dit is seker versoeking. Ek sê, nee, maar dit maak ook nie sin nie. En, toe sê ek, man, bid woorde wat jy verstaan. Bid goeders wat jy verstaan. Praat met die Here soos wat jy, moet nie probeer groot woorde gebruik nie, praat soos jy met die Here praat. En toe sê ek, sluit maar net af en sê, Here, ons vra dit alles in u naam, amen. En een dag toe bid my pa, en ek hoor my pa sê, ons vra dit nie uit verdienste uit nie, dus ek, dis wat hy wou gesê het. Maar bid wat jy kan, bid wat jy wil. Beoefen discipline. Probeer om dit elke dag te doen. Selfs op Sondag, selfs in vakantietye. Probeer om dit elke dag te doen. Nou hierdie ene het ek gesukkel om 'n Afrikaanse woord voor te kry, want die Engelse woord maak vir my 'n bietjie meer sin. Word ingedring deur God. Die Engelse woord sê invade. Be invaded by God. Laat toe dat God jou invade. Dat God jou oorneem, dat hy jou deerdring. En dan laastens, die sleutel is dagliks. Lukas 9 vers 23 sê, en hy sê vir allemaal, as iemand achter my wil aankom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Mag die Here gee, dat ons noue verhoudings met hom in ons stilte tyd sal hê. Kerk toe gaan en familie van Christus sien is baie lekker, maar wat ek agtergekom het is waar my werklike krag lê, is in die oggend met my stilte tyd. Toe Dawid voor Goliat gestaan het, toe het hy nie gewonder waar's God nie. Hy het God geken. Hy het elke dag tyd met God spandeer. Inteendeel, hy het so baie tyd met God spandeer, hy het leeuws en bere verslaan en hy het geweet hoe groot God is. Nou, toe ek op skool was, toe ek in graad 1 was en graad 2, die standaard 5 oukies, Jason hulle is a size, het hulle vir my altyd so groot gelyk. Ek het gedink, jees, hierdie ouwens is, dis die groot ouwens. Maar toe ek in matriek was, dan kom my oukies in standaard 6, die selfde oukies, hulle lyk hulle so klein. As jy 'n matriek ou teen 'n standaard 5 oukie sit, teen 'n standaard 5 graad 7 oukie, dan lyk hulle klein.
Na die dag toe David voor Goliath gekom het, hy het God geleer ken voordat hy voor Goliath gestaan het, in die tye wat hy afgesonder het en sy tyd met die Here spandeer het. So toe hy die reus sien, toe sien hy iemand wat groter as die reus is, langsom. En die een wat by hom was, was groter as die reus. En toe lyk die reus maar klein in vergelyking met hom. Hoekom? Hy het God geken, hy het die regte perspektief gehad. Waar kry ons die regte perspektief? Elke dag, by Jesus. So ek wil jy aanmoedig, maak 2019 'n jaar waarin ons tyd met God spandeer, in ons stilte tyd. En as jy tyd saai, sal jy tyd maai. Ek hoop hierdie boodskap het iets vir julle beteken, en ek hoop dit het julle ook geïnspireer om meer tyd met die Vader te spandeer. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie dat U ons geroep het om seuns in die koninkryk te kan wees. En Vader, dankie dat U met ons wil tyd spandeer. U is 'n goeie Vader en 'n goeie Vader wil tyd spandeer saam met sy kinders. Vader, ek bid dat elke man wat na hierdie podcast geluister het, Here, dat hulle sal groei in 'n verhouding met U waar hulle gereeld tyd met U spandeer. Vader, ek bid dat U vir ons sal help dat ons dit as 'n prioriteit sal beskou om met U tyd te spandeer. Vader, ek bid ook dat U ons manne sal help wat so oorlaai is en so besig is, Here, maar wat die poging aanwend om tyd met U te spandeer, sodat hulle kans sal kry, sodat hulle skedules skielik oop sal wees om intiem tyd met U te kan spandeer. Dankie vir my broers, Here, seën hulle in alles wat hulle aanpak, dat dit wat hulle aanpak suksesvol sal wees, Here, en seën hulle as vaders van hulle huisgesinne, van hulle kinders, en seën hulle ook as mans vir hulle vrouens, en as die leiers van die huis. Heilige Gees, lei hulle om duidelik volgens die wil op te tree, en om hulle huise goed te regeer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het op hierdie podcast. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag en 'n skitterende week. Tot volgende keer.